Here ons God, ons het U nou so nodig. Spanning, lyding, onsekerheid, angs, moedeloosheid, twyfel, skok, ongekende hartseer is maar van die emosies waarmee ons tans worstel. Here, mag ons geloof die toets deurstaan sodat ons kan leer om te volhard. Dankie dat U beloof om ons te versterk en te ondersteun met U reddende regterhand. Wees U nou die pleister op ons stikkende gees. Ons vra dit in U heilige naam. Amen.